Goeiemôre broers en susters. Dit is regtig vir my lekker. Ons nou daar buite sit, lekker om hier by julle te wees. Ek nou daar buite sit en Dion vir ons bid vir die erediens toe in sy gebed te sê, dankie Here, dis eintlik sulke absoluut heerlike dae. Maar ek sien Pinkster kom, so ek weet elke keer as dit Pinkster is, dan weet ek dit word koud. So ons weet ons wag van almal inspanning vir die koue om te kom. Jy is natuurlik welkom om 'n kers te kom opsteek, jy weet dit. Die kers is nie heilig nie, die kers is nie 'n mistiese gebruik nie, die kers is bloot doodgewone gebruik waarin jy iets fisies doen in jou geloofslewe. Baie keer is ons geloofslewe vir ons half, ek wil amper sê airy-fairy, maar as jy hiernatoe kom en jy steek 'n kers op, dan beteken dit jy doen iets wat jy ook voel. Ek doen iets vir my geloofslewe. En onthou nou die kers gaan hoofsaaklik maar oor die lig vir die wêreld. Johannes wat so mooi sê, Christus het gekom vir die lig vir die wêreld. Kom ons gaan lekker saam sing en ons gaan luister na wat die verskil is tussen The Gods Must Be Crazy en Psalm 82. So kom ons begin. Yeah.
Moses gepraat het, het hy vir hom gesê, ek is die Here. Gaan sê vir die Farao, die koning van Egipte, alles wat ek vir jou gesê het. En toe sê Moses vir die Here, ek praat swaar, die Farao sal nie na my luister nie. Maar die Here antwoord hom, kyk, ek gee aan jou gesag oor die Farao, en jou broer Aaron sal jou woordvoerder wees. Alles wat ek jou beveel, moet jy aan jou broer Aaron oordra. Dieselfde nag nog het die Farao vir Moses en na Aaron laat roep en gesê, gee pad onder my mense uit, julle twee en al die ander Israeliete. Gaan dien die Here soos julle gevra het. See me soon,
my hele hart wil ek die Here loof vir die samekoms van die opregtes in die gemeente. Die werke van die Here is groot, almal wat daarin vreugde vind, dink daaroor na. Sy dade is vol majesteit en luister, sy trou staan vir altyd vas. Hy sorg dat sy magtige dade nie vergeet word nie. Genadig en barmhartig is die Here.
gebeur as ons sing soos wat ons nou gesing het. Elke keer wanneer die lewende wesens heerlikheid, eer en dank toebring aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe. Dis nou ons, as ons dank en eer en heerlikheid aan hom toebring, dan kniel die 24 ouderlinge voor hom wat op die troon sit. En aanbid hom wat in alle ewigheid lewe. Hulle sit dan hulle krone voor die troon neer en sê, Here, ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang. Omdat U alles geskep het, deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. En dis hierdie God wat ons aanbid, wat die ouderlinge hulle krone voor hom neersit. Wat vir jou groet vanmôre, genade en vrede vir jou van God ons Vader, van die Here Jesus Christus wat ook op die troon sit, en van die Heilige Gees wat mens geword het en onder ons kom woon het.
van die mees bekendste Ou Testamentiese teoloë van ons tyd, Richard Rohr, skryf twee goeters oor die samelewing. Dan sê hy, die grootste krisis in die samelewing is dat, hy skryf, the biggest problems, I think the biggest problems in today is that we all strive in greed and in violence. Die twee grootste probleme in vandag se samelewing gaan oor greed en oor violence. En mens moet 'n bietjie dink daaroor. Mens moet 'n bietjie dink, want dit is die spanning wat ons as gelowiges het. Waar eindig aspirasies, motivering om beter te doen, en waar begin greed? En waar begin en eindig violence? Ek dink as ek nou vanmôre saam met Roef 'n gesprek kon hê, dan sou ons vir julle kon sê dat as huishoudings het vandag ongelooflik violence. Dit het mini-slagvelde geword van ons samelewing. So violence is nie iets wat iewers ver is nie, dit kan ons as dominees vir julle vanmôre sê. Violence is iets wat in huise plaasvind. So as ons vanmôre ons skuld bely, dan bely ons nie goed wat ons doen. Ons het nou te veel gedrink of ons het nou te veel dit of dit. Ons bely, Here, dat ons kan eintlik nie ons lewe rig nie. Ons sukkel met die spannings in ons lewe. Ons sukkel om ons spanning wat ons in die samelewing het hanteer in ons huishouding. Ons sukkel om ons spanning te hanteer rondom, gee ek die volgende tree of gee ek nie die volgende tree. En dan is dit die Here wat vir my en jou nooi. Eintlik sê hy vir ons op so baie plekke, ek het begrip vir wat hier gaan. En broers en susters, die Here het begrip vir ons omstandighede. Waarom het hy mens geword en onder ons kom woon? Hy verstaan as ons nie met ons geld uitkom. Hy verstaan dat ons gespanne is oor die werk en oor dat ons baase het wat eintlik klaase is. Want hy sê vir ons onthou, daar is 'n ander koninkryk. Daar's 'n alternatief. Leef in daardie alternatief en verstaan dat ek en jy tans leef tussen die dooies, want ons gaan almal dood. So moenie jou hoe maak van die feit dat jy nou leef in die land van die dooies nie. Leef in die land van die dooies in die koninkryk van God.
soos wat ons land en ander lande 'n grondwet het, net so het die koninkryk van God ook 'n grondwet. Kom ons staan en dan sê ons saam ons grondwet op. En dan onthou ons as ons grondwet opsê. Wat het Christus vir ons gedoen? Wat het die Gees vir ons gedoen en wie is die Vader? Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Okay. Kom ons lees Psalm 82. Dit is so 'n praktiese psalm. 'n Psalm van Asaf in die hemelse vergadering. Tussen die hemelwesens staan God op om uitspraak te lewe. Hoe lank nog gaan julle nog onregverdige beslissings vel? Nog partydig wees vir die goddelose? Selah. Julle moet reg laat geskied aan die mens in nood en aan die weeskind, 'n regverdige uitspraak vir die hulpelose en die behoeftige lewe. Julle moet die mense in nood en die arme bevry, hulle uit die mag van die goddelose red. Maar julle weet niks. Julle verstaan niks. Julle gaan eenvoudig in die duisternis voort en so word die fondamente van die wêreld geskit. Ek het wel gesê julle is almal gode, almal met mag bekleed. Maar nou, julle sal elkeen sterwe soos 'n mens en aan julle einde kom soos enige maghebber. Kom tog o God en lewer uitspraak oor die wêreld, want al die nasies behoort aan U. Kom ons vat hom so 'n stukkie vir stukkie dat ons net kan mooi verteer. Die berg maar weer vir my die eerste gedeelte net op so vas. Daar by vers 2 staan daar eintlik vers 1. God staan met ander woorde op en nou roep hy die gode van die wêreld bymekaar. En dan sê hy vir hulle nou, hoe lank gaan julle wat gode is, wat eintlik afgode is, onregverdige beslissings vel en partydig wees. En dan kla God hulle eintlik aan wanneer hy sê, julle moet reg laat geskied aan die mense nood en aan die weeskind, 'n regverdige uitspraak vir die hulpelose en die behoeftige lewe. Julle moet die mense in nood en die arme bevry, hulle uit die mag van die goddelose red. Dit is dan sy klag. Luister mooi na sy klag. Nou, sy klag is julle moet hulp, die hulpeloses red, julle moet die armes help, julle moet die weeskindes red, julle moet regverdige uitsprake maak. En dan sê hy vir daai klomp afgode wat daar sit, hy sê, maar julle weet niks en julle verstaan niks. Julle gaan eenvoudig in duisternis voort. En so verrot julle die wêreld. So word die fondamente van die wêreld dan geskit. En dan die gedeelte wat hy nou sê. Dan oor God is daar, dan het hy die afgode daar en dan sê hy vir die afgode, wat julle doen is verkeerd. Maar hy sê nie vir hulle wat julle doen is verkeerd nie, hy sê vir hulle, julle doen nie hierdie goed wat ek vir julle gesê het wat julle moet doen nie. Wie van julle die fliek The Gods Must Be Crazy gesien? Ja, hy is dan gelukkig geklop. Ek weet nie of ek in die tweede diens so gelukkig sal wees nie. Maar julle moet asseblief net weer daai fliek gaan kyk. Hubert, kom ek gee so 'n trailertjie vir hulle, dat hulle weer vanmiddag gaan kyk. Dis so 'n bushman, die wat nou nie eens weet waarvan ek praat nie. Dis 'n bushman wat loop in die veld in Namibië en dan val daar 'n kookbottel op die grond neer. En dan tel hy die kookbottel op en dan sê hy,
die gode het hierdie bottel vir hom gegee. Maar die bottel het geen nut in nie. En hy moet hierdie bottel gaan weggooi. En hy moet tot by die einde van die aarde gaan loop en dan moet hy daai bottel wat die gode vir hom gee, weggooi. As we all know, when something falls from the sky, it can only have come from the gods. Of course, the gods only send good and useful things. However, this time they made a mistake. The gods must be crazy. The unusual story of Key, the bushman, as he travels to the edge of the earth to return the god's mistake. A most unpredictable journey, fraught with dangerous gorillas, a modest school teacher, a dedicated scientist, a tree bearing strange fruit, bizarre machinery, and wild beasts. The gods must be crazy, a serious and revealing look at civilized man. Organized. Stop! Gallant. Thank you. I'm sorry. Poised. How far do we have to go? How? Sensible. Suave and debonair. I brought you. I'm sorry. Gentle. Started take the money, it's the law. He can't use that stuff. Well, I have to. Bushmen don't know about money. And as for the edge of the earth, a sense of wonder, a touch of magic. The gods must be crazy. An epic comedy of absurd proportions. En moet ons nie lag oor wat die gods vir ons gee nie. En dan glo ons die goed wat die gods vir ons gee. En baie keer dan weet ons nie wat om met die gods so goed te maak nie. Dan lê daai bottel op die grond en ons slaan mekaar oor die kop met hom en ons kry geld vir hom en ons weet nie wat is die geld nie. Wat is jou gods? Wat is die gode wat jy toelaat om vir jou goed te laat doen? En dan glo jy die goed. Dis die ergste van alles. Daar's godsdienste. Ek gaan nou nie die kerke noem by naam nie. Wat vir jou gaan sê, bring jou bankstate vir my, ek sal besluit hoeveel geld jy vir die kerk moet gee. Daar's kerke wat sê dat jy mag nie enige fisiese kontak hê met jou meisie of met jou verloofde tot jy trou. Aan die ander kant, jy mag nie hande vashou nie, jy mag nie haar soen nie, jy mag geen fisiese kontak hê nie. En ons glo dit. Dis nie dom ouens wat die goed glo nie. Ons glo dit. Ons glo dat pastore, ekskuus net as ek dit sê. Ons glo dat leiers van die kerk met wat is hierdie vreeslike Mercedese? ML doetjie by die skool kan aankom en die volgende dag kom hy met 'n WX uit cruiser by die skool aan want sy nommerplaat is geseënd. Sjoe, ek wens ek was geseënd. Ons glo dit. Ons glo dat mense vir ons sê, God straf jou. Want wat jy gedoen het vroeër is verkeerd.
Ek het 'n kollega wat 'n predikant is, wat nie kinders kan kry, hulle kan nie kinders nie. En dat 'n paar by hulle in huis opdag en sê nou maar sy naam is Koos, wat het jy en sê nou maar haar naam is Veronica, wat het jy en Veronica gedoen voor julle getroud is? Want dis die sonde wat julle gedoen het voor julle getroud is, wat maak dat julle nie kinders het. Dat 'n ma se kind, wat in 'n ongeluk is, in ICU lê, besig om te sterf, en haar sussie by haar kom en vir haar sê, dis jou skuld, want jou lewe is nie in orde nie. En ons glo dit. Ons glo dit. As ons 'n besigheidstransaksie nie kan deurkry nie, of die besigheid gaan nie goed nie, dan sê ons, wat doen ons verkeerd dat die Here ons nie seën nie, want as ek 'n gelowige is, dan sal die Here my so seën, uit my sokkies uit. Nou broers en susters, ons is min of meer 800 gesinne. As die Here ons uit ons sokkies uit seën, dan gaan ons seker die rykste, as ons elke transaksie en elke ding wat ons kan kry, en elke ding wat na ons kant toe moet kom, dan sal ons absoluut die briljantste, die beste, die grootste, die rykste, die wonderlikste, noem dit op, gemeente wees. Gemeenskap wees. Hoekom is ons nie? Wat is fout met julle geloof? Dis nie my geloof nie. En ons glo hierdie kontak. Ons glo hierdie kontak dat die Here met jou, as dit met jou goed gaan, dan seën die Here jou. En as dit met jou sleg gaan, dan is die Here vir jou kwaad en dan raas hy met jou en beklei met jou. The gods must be crazy. Hulle lag vir ons. Hulle lag vir ons oor die manier hoe ons dink, oor greed en oor violence, wat ons lewe opvreet soos flippend kanker. Ons leef dan in 'n ongelooflike, gewelddadige samelewing. En broers en susters, ek praat glad nie van ver. Ek praat van ons mense, ons huise. Wat in ons huise aangaan, is scary. The gods must be crazy. Want hulle gooi hierdie borrels van die lug af, en ons stel dit op, en ons dink dis hierdie wonderlike gawes. Ons dink as ons 'n klomp goed by mekaar gemaak het, dan sal dit met ons goed gaan. Ons dink as ons 'n klomp goed vir mekaar gesê het, en as ons in 'n belangrike posisie is, en ons is nou oulik, en ons is nou, ek weet nie wat wil jy nog alles bysit nie, dan sal dit met ons wonderlik gaan. Ek praat Woensdag saam met kuier ons in die DKW groep, kuier ons 'n bietjie oor hierdie tema op Psalm 82. Julle is welkom om Woensdagoggende saam met ons te kom kuier. So dit is nie. En die interessante is, toe ek hulle vra, wat is die afgode? Toe sê die ene onmiddellik, toe sê it's bad habits. Slegte gewoontes. En die ander sê onmiddellik, dit is goed wat keer, dat ek die Here aanbid. Dis goed wat keer dat ek die Here aanbid. En kollegas, ons moet nie hier dink in terme van goed wat ver is nie. Ons moet nie hier fisiese goed dink nie. Hierdie kar wat ek nou gekoop het, dit maak dat ek nou nie by die Here uitkom nie. Of wat kan ek nou alles sê? Ek gaan verder met die bad habits. Hy sê, dit is 'n slegte gewoonte om elke keer kwaad te word as jy by die robot stop. Dit is 'n slegte gewoonte. Leer 'n ander gewoonte aan. Dit is 'n slegte gewoonte dat wanneer jy by die huis kom, dat jy kwaad is vir almal en gefrustreerd is met almal. Leer 'n ander gewoonte aan. Leer 'n ander gewoonte aan. Want jy sien wat gebeur is. Ons begin hierdie goeders deel maak van ons lewe. En hoe meer ons dit deel maak van ons lewe, hoe meer begin ons dit glo. En hoe meer ons dit begin glo, hoe meer begin ons dit inprent in ons samelewing en goed. As ek is nou nie 'n vreeslike sterk Facebook ou nie, maar op ons Facebook wat ek het, is daar 'n predikante kollega groep.
En dis eintlik maar hoekom ek dit het. En daarop sal ouens nou sê, ek preek uit die Esegiel uit, is daar goeie kommentare oor die Esegiel of ou sal sê, wat het nou met Tamar gebeur en sulke goed. Nou sit een van die ouens sit op, wat dink jy van gister se inhuldiging van die president? Nou ek wil my net uitlaat oor die woorde wat gebruik is. Ons behoort aan 'n ander koninkryk. Ons behoort aan ander goed. Ons moet oppas vir die bottels wat ons optel in ons samelewing. Ons moet oppas daarvoor. En as jy die bottel optel, kan ek jou 'n brief gee, dit gaan 'n Coke bottel wees of 'n Fanta bottel wees. Maar nie dit almal, die Coke bottels wat jy kry in die samelewing gebruik of die Fanta's wat jy gebruik nie. Ons gaan nou so 'n bietjie dieper. Waaroor kla die Here die afgode aan? Waaroor kla die Here, en ons kan maar vanmôre om te sê ons is die afgode. Waaroor kla die Here ons aan? Jy moet weer kyk. Nie oor goed wat ons moet doen nie. Of nie doen nie. Nie oor lysies wat ons kan aftik en kan sê, dit is die lysie en as ons die lysie gedoen het, dan het ons die afgod omseil nie. Maar hy kla ons aan oor wie ons in wese is. Dis waaroor ons aankla. Hy kla ons aan deur te sê, julle laat nie reg geskied nie. Jy tree nie reg op nie. Jy tree nie reg op nie. Tree reg op. Hy sê, jy kyk nie na arme mense nie. Jy kyk nie na hulle. Jy kyk nie na die weeskinders nie, jy kyk nie na die wese nie. En na die vrouens, weduwee vrouens. Jy kyk nie na hulle nie. Wat sê hy? Hy sê nie daar in detail, nou moet ons al die weduwees dop, want baie keer is die weduwees baie beter af nadat hulle mans dood is, want hulle baie meer geld en hulle is redelijk in ons samelewing. Dit gaan nie daaroor nie. Ons kan nou baie sulke argumente hê oor die goeders. Dis soos my 10de, jy weet, wanneer gee ek nou my 10de, gee ek het nou voor ek belasting betaal of na ek belasting, trek ek nou af die feit dat ek van hier af kerk toe moet ry, dis 25 kilos, so dis 50 kilos, so dis 5 liter, dis 16 rand 'n liter, so ek trek dit nou af van my dag. Dis nie waaroor die goed gaan nie, broers en susters. Dis die afgode wat ons so laat dink. God vra 'n bepaalde gesindheid. Hy vra 'n bepaalde uitkyk. Ek het dat ons die grondwet opsê van die koninkryk aan wie ons behoort. Ek glo in God. Daar staan nie ek is 'n goeie burger van die gevegslinie van God nie. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige. Ek glo in Jesus Christus. Ons sukkel om die goed by mekaar te bring. Ek verstaan dit. Ek verstaan dat ons sukkel, want dit is hoekom ons Christen is. Dis die spanning waarin ek en jy leef. Die wêreld, die lewe is nie eenvoudig. Dit is nie so eenvoudig om net te sê, bring vir my jou boeke, ek sal vir jou sê of jy vir die kerk moet gee nie. Maar intussen versorg jy 10 families. Jy versorg jou ma, jy versorg jou boetie wat in 'n inrigting is. Om nou te sê, jy moet nou skielik 'n 10de vir die kerk. Ek verstaan nie die goed. Dit gaan oor die gesindheid van die goed. Pieter Bakers het altyd gesê, dit gaan nie, as ek 100.000 rand verdien, dit gaan nie oor die feit dat jy 10.000 rand vir die kerk gee nie. Dit gaan oor die 90.000 rand wat jy het. Wat maak jy daarmee? Wat maak jy met die geld wat oorbly? Ag, en weet jy, eintlik moet ons nie eens oor geld praat nie, want dit gaan oor baie meer as net geld. Geld is altyd net so 'n maklike ding oor te praat, want dit is konkreet en dit is tasbaar. Maar wanneer 'n mens begin praat oor verhoudings, en jy begin praat oor huwelik, en jy begin praat oor die goed wat
wat nou gebeur in ons huise, en die manier hoe mense hanteer. Dis sleg. Nou die oggend, ek was nog nie eens wakker nie, toe bel 'n ou my, toe vertel hy vir my, jy behoort aan die gay kerk, en die gay kerk moet nou ophou om mense se kinders van hulle al weg te vat. Ek het ook gelag, druk ek die foon dood. Toe bel hy my weer, toe sê ek, maar as ons ordentlik met mekaar kan praat, kan ons met mekaar praat. Waar kom jy in hierdie klop-twak? Mother Gods must be crazy. Ons is crazy. Ons glo die goed wat ons in die beeld lees. Ons glo die goed wat ons op Facebook sit. Ek nou die dag, ja, nou soos op so 'n groep nou sê die ou, jy gehoor dit. Nou vra die ou van waar hoor jy dit? Nee, nou hy is omtrent so, kom ons sê so 48, 50. Nee, ek hoor dit by my matriekgroep. Matriekgroep van 40 jaar terug. Dit word nou verkondig as die waarheid. Kollegas in Christus, as ons vir mekaar sê, ons is gelowiges, dan sê God, ek het vir jou die grondwet. Vergeet. Die grondwet is 'n samevatting van die Bybel. Ek glo in een algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die gelowiges. Ek glo in die opstanding van die vlees. Ek glo in die ewige lewe. Wat kan nou so moeilik wees om dit te verstaan? Hoekom wil ons dit nie gebruik? Maar ons gebruik goed wat die borrels wat uit die vliegtuig uitgegooi word, van ouens wat vir ons 'n klomp twak vertel. Ek kan julle nog gruesome stories vertel, van dominees wat goed misbruik, en dit is nie reg nie. En ons moet die goeie sê, 'n dominee broer van my wat by 'n plek kom en dan sê hy, sit vir my bande op, liewe bande op. Dan sê die ou vir my, sê, dis jou 10de vir die maand. Sit vir jou bande op, sit vir my bande op. En dan hoor jy ons dit. En dan sê hulle, joh, weet jy, ons gaan nou hierdie bande opsit en dan gaan die Here ons nou seën, want ons het nou goed gedoen. Kom ons gaan nog so 'n bietjie weg met die pad. Ons moet op 'n punt kom waar ons vir mekaar 'n paar goed sê oor geloof. Ek en jy gaan nie 'n wonderlike lewe hê. Ons gaan nie dit hê. Jy gaan nie maanskyn en roos hê die hele tyd nie. Jy gaan siek word. Jy gaan oud word. Jy gaan doodgaan. Jy gaan soms 'n goeie dag hê en soms 'n slegte dag hê. Jy gaan soms 'n mooi tyd hê en soms 'n slegte tyd hê. Want ons is mense en ons leef in vandag se tyd. Want ons leef eintlik in twee koninkryke. Ons leef in die koninkryk van die lewe en ons leef in die koninkryk van die Almagtige. Om ons te help om uit die koninkryk van die lewe uit na die koninkryk van God te gaan, kan ons een metode gebruik van kom ons skryf vir onsself 'n ritmes. Habits, gebruike. Goed wat ek elke dag doen. Goed wat ek gereeld doen. Ek kan sê, ek het nie tyd om my Bybel te lees nie. Dan is daar duisende voorbeelde van tekste wat jy op WhatsApp kan kry, wat jy kan luister op voicemail. En as jy belangstel in dit, en jy het dit nie, en jy wil seker maak, sê vir my, gee jou naam by die kerkkantoor op. Ek het van die goed, wat ek begin uitstuur. Ek kan dit vir jou stuur. Dan weet jy kry goeie tekste, jy weet jy kry, dis nie 3 minute nie. Dan het jy 'n teks, jy het 'n agtergrond, en jy het 'n toepassing. Kry vir jou gewoontes om stil te word. Kry 'n gewoonte om rustig te wees saam met jou vrou en saam met jou man, waar jy eers asemhaal, waar jy eers rustig raak, en waar jy nie net afleidings maak, soos wat die Bushman gedoen het, en gesê het, hierdie bottel kan ek gebruik om goedjies rond te maak, maar eintlik kan ek gebruik om jou met die borrel sommer te slaan, omdat hy nie verstaan het waaroor die borrel gaan nie. Nou gebruik ons hierdie goed. Kry vir jou gewoontes wat jou help in jou verhoudings. Kry die gewoonte om koffie te drink.
Ons praat verskriklik baie daaroor. Maar miskien het jy dit nog nie besluit nie. Besluit dit vandag. Hoekom drink ons koffie? Jy drink koffie, want jy kan net sowel kon ek gesê het, kry 'n gewoonte om te gaan fliek. 'n Fliek is in elk geval baie duurder, maar 'n fliek sit jy langs mekaar en jy kyk vorentoe en jy eet popcorn. As jy koffie drink, dan sit ek reg oor jou. Ek kyk jou in die oë en ek praat met jou. Ek kan vir jou vra, my liewe vrou, is dit waaroor ek en jy nou vandag beklei, nie 'n koudbottel wat uit die hemel uitgeval het nie. Moet ons regtig hieroor beklei? Moet ek nie regtig bekommerd wees oor ons kinders? Of is ons kinders in goeie hande? Of moet ons kinders vertrou? Want die Here, ons het ons kinders groot gemaak en ons het ons beste gedoen en die kinders is reg. Ons kan tog nie altyd beheer oor ons kinders nie. Een of ander tyd moet ons kinders laat gaan. En ons is nie die God vir wie ons kinders moet kom buig en kom bid nie. Dan is ons mos afkom. Wat het gebeur? Dat pa's en ma's by die huis kom en as hulle by die huis kom, dan moet letterlik, dan skarrel daai kinders so in die huis, dat hulle net wegkom, want hulle wil net nie by pa en ma wees nie. Want daai van, jy weet, ek gaan jou pak slaag gee, want as jy nog nie iets gedoen het nie, dan het jy iets, jy weet, as jy nie nou stout is nie, dan gaan jy iets, jy weet, ek moet jou nou wel slaag, want iets gaan gebeur. Hoekom is ons so? Hoekom wil jy so wees? Dink jy dis die koudbottel wat jy ontvang het? Uit die lug uit? Dink jy dis die manier hoe die Here wil hê jy moet sterk wees? Jy moet 'n baas wees in jou huis? Dat almal is te bang om met jou te praat? Niemand wil met jou praat nie? Want die oomblik wanneer jou vrou of jou kinders of jou man met jou praat, dan maak jy hulle af as dom en imbesiel en vertraag en allerlei ander woorde wat jy dan sommer so terloops bysit. Kry vir jou gewoontes waarin jy sê, my vrou, ek het hierdie klip in my skoen. Kom ons drink koffie. My vrou, weet jy, ons beklei nou oor die yskas en die ham wat vrot geword het in die yskas, wat jy nie uitgegooi het nie. Weet jy, broers en susters, oor 'n jaar, gaan jy nie so onthou, daar was ham in jou yskas nie. Jy gaan dit nie so onthou nie. So waarom beklei jy daaroor? Dis wat God vir die afgode sê. Hy sê, julle verlei mense om aksente te plaas op die verkeerde goed. Die regte goed waarop julle aksente moet plaas, is 'n lewe toegewy aan die almagtige God. Want as jy 'n lewe het wat toegewy is aan die almagtige God, sal jy reg laat geskied en sal jy omgee vir armes. En ek, hoe sê hulle so teasertjie hier in jou kop? Wie is verantwoordelik in die samelewing vir die armes? Die staat of ons as gelowiges? Wie moet kyk na die arme mense? Kom ons begin deur te kyk hoe lyk die koudbottels in ons huis. Kom ons begin deur te kyk hoe lyk die koudbottels in ons kop en in ons hart. En kom ons vat daai koudbottels en ons stap tot daar by die einde van die aarde. En ons vat daai koudbottel en ons gooi hom daarin. Dat hy weg is. En in sy plek haal ons die grondwet uit van die koninkryk van God. En sê ons, weet jy, Here, help ons om hierdie grondwet te leef. Amen. Here, dankie dat ons vanmôre kan bely dat daar so baie koudbottels is. Koudbottels in ons kombuis, in ons yskas, en die vuilnisblikke, en ons koop gereeld 'n koudbottel. Help ons om dit raak te sien. Help dat ons kan 'n geestesoë hê, mense oë het wat 'n ander grondwet nastreef. Help ons om goeie gewoontes te vorm. Help ons om goed te doen wat ons eerder nader trek. Help ons om die spanning
tussen ons grondwet van die lewe en ons grondwet van die koninkryk op 'n manier te kan bestuur en te kan leef. Ons kan nie sonder U dit doen nie. Ons het nie die wysheid nie. Ons het nie die insig nie. Ons het net geloof en ons het net genade. Amen. Mag die genade van God en die liefde van ons Here Jesus en die gemeenskap van die Heilige Gees saam met jou in hierdie week wandel.